Kykie, ja, ek het mos klaar naam gesê. Jy sien toe die kerke begin het. Julle was miskien al by 'n paar kerke gewees voor jy nou uitgevind het dis die kerk wat jy is, die regte kerk. Baie van julle gaan nie kerkie. Baie van julle stel nie belang in kerkie. Maar okay, nou het jy mos 'n bietjie geleer ook according op varsities en so aan. Jy het 'n bietjie Bybelskool gestap. En toe het jy nou 'n bietjie kennis opgetel according die Bybel en jy nou vergelykings gemaak en nou sien jy mos nou wat is eintlik nou reg volgens jou. Maar toe daai mense hier gekom het, Jan van Riebeeck se mense, ek begin van af vanaf die da Gama en Vasco da Gama en Bartolomeu Dias gekom het. Toe het hulle mos die Bybel hier gebring. Die Bybel wat ons gebruik, kom ons van die Hollandse Bybel af. Daar kry jy die King James Version en dan kry jy mos die Ethiopian Bybel. Waar hulle sê die regte Bybel is, daar kry jy die Koran ook. Maar nou het jy uitgevind hy volgens jou is die kerk is die reg, die kerk is die reg. Het jy reg? Het jy teruggegaan om te kyk by jou kerk, wanneer het jou kerk gestig? Gaan terug in jou geskiedenis, in jou kerkgeskiedenis. Daar kyk jy, wanneer is jou kerk gestig? Of jou kerk hier by huis begin is, en waar die kerk vandag staan. Hoe groot is die kerk? Gaat nie om die grootte nie, maar het gaat net om is wat mense kan sien in die kerke. En nou, as jou kerk nou daar, jy is nou net kyk jy met die diksteen, wanneer kom volgens jou is die kerk verkeerd, die kerk is, wie sê wie is reg? Toe die mense gekom het, toe hulle die Bybel gebring, want ons Bybel het 66 hoofstukke in. Ek praat nie die Koran nie, ek praat van die, iemand ons gebied die 35 vertaling en 53 vertaling, ek praat van die. En toe elke keer het die Bybel 'n bietjie verander, nie verander nie, die woordeskat het 'n bietjie omgesit en dan kom volgens hulle dat die mense dit beter kan verstaan. Dit was ons nie meer op daai ou trant wat daai selfde woorde wat daai tyd gesê is soos die Koran nie. Ek het gesien die Koran, ek het een keer met 'n imam gesê, hy sê vir my, hulle Bybel nog steeds dieselfde soos hy daai tyd van kom. Uit daai tyd het, wat die begin is nog dieselfde, daar is nie weggelaat of verander nie. Ons Bybel is al hoeveel keer verander al. En nou wil jy vir my vertel, vir ons vertel, ja, maar daai kerk is verkeerd. En daai kerk is van die duiwel af. En daai kerk is 'n sekte. Mense, jy is nie lekker nie, man. Jy weet niks. Jy verbeel vir jou, jy weet niks. Want jy gaan agter gehoor en agter hoor sê aan. En nou, dan sê ek jou, gaan terug. Gaan na jou pastoor toe, of jou priester toe, of jou dominee toe, of whatever ook hulle is, jou bishop, jou name it. Sê vir hom, ek wil graag weet, hoe begin ons kerk, waar het ons kerk so ontstaan gehad, wat 'n jaar en al die goed. Hoeveel kerke het ons kerk weggegaan, wat nou op hulle eie is, en daai kerk het ook mense wat uit daai kerk gegaan het, wat ook op hulle eie is. Ons het 76 boeke. Die Ethiopian Bible het 88 boeke. Something so daai. Nou kyk jy groot different wat daar is tussen die twee Bybelse. En daar is goed soos die boek van Henog en die boek van jongens klomp ander boeke man, wat daar is wat hier by ons is gesê het. Volgens hulle sê ek kry die kan die boeke, die akropieve boeke en so kan jy aangaan. Maar jy is meer ge-worry oor dat ek sommer nie na die punt toe kom, na die ou apostel toe. Julle was eers besig met die Jehovah getuienis. Ek was iemand wat ook vir gekritiseer as en na toe vind ek die losie mense het, maar hulle is voel happy. Hulle is happy daar hulle is. Hulle is gemaklik. Wie is ek om vir hulle te sê hulle is verkeerd? Nou weet jy om vir my te sê ek is verkeerd. Nee, boetie man, gaan terug. Gaan doen die research oor en kyk, dan laat jy kan verstaan wat is gees en natuur. En moenie eie goed maak nie. Omdat julle julle eie goed maak, en julle is die duiwels. Nee, anders nie. Julle is die duiwels. Julle is die duiwels. Julle, ek sê so, julle is die duiwels. Want julle is besig om God se naam vir 'n pop te vat. Lekker aan vir julle verder.